Wat ik vind te stappen is die S-C-I-S. Wat ik vind te stappen, niemand mij liever kan, nee. Wat ik vind te stappen, mij nooit alleen zal los. Ik des genoeg voor mij, dis wat ik vind. Hallo daar, dis Karindi en vandaag is die 31ste maart 2020. En ek wil net 'n klein dagstukkie met jou deel, wat die Here met my deel vandag. Ek maak my Bybel vanoggend oop in Jeremia 29 vers 11. En hier staan in so groot langs die kant toe geskryf: Ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here. Ek beplan voorspoed vir julle en nie teenspoed nie. Ek wil hê dat julle hoop vir die toekoms moet hê. Die Here wil hê ons moet hoop vir die toekoms hê en hy wil voorspoed vir ons hê. En toe ek het lees, toe besef ek net dat die Here gebruik wat ook al in hierdie wêreld gebeur vir sy glorie. En hy het nog steeds die eindresultaat van wat gaan gebeur. Hy beplan steeds vir ons voorspoed en nie teenspoed nie. En hy wil hê ons moet 'n hoopvolle toekoms hê. En in hierdie journey wat ons in is, los hy ons nie alleen nie. Ek het 'n lied wat ek sing, wat ek weet. En hierdie kom toe by my op, wat weet ek? Wat ek weet is, hy het hierdie toekoms vir my, en wat ek weet is, hy is altyd by my. Ek lees ook in Hebreërs 13, in Hebreërs 13 vers 5, die B-gedeelte sê, onthou dat God die versekering gegee het. Ek sal jou nie los nie, en ek sal nie jou in die steek laat nie. Die Here los ons nooit alleen nie. En hy laat ons ook nie in die steek nie. En jy kan met die grootste vrymoedigheid, kan jy dit vat, dat God het 'n toekoms vir ons, en hy wil hê ons moet vol hoop vir die toekoms wees. Luister bietjie saam met my, wat ek weet.